Goeiedag en welkom by Huisgenote Toets Kombuis. Vandag gaan ek vir julle wys hoe om skilverkos kaasrolletjies te maak. Om die pastytjies interessant te maak, gaan ons die buitenkant 'n bietjie heel kruie opsit. So wat jy doen, is jy pak 'n enkel laag kruie op jou broodplank. Ons het roket en pietersielie hier. Nou vat jy jou rol skilverkors deeg en jy rol dit af, maar behou die vel plastiek. Draai dit om op jou kraaie en nou druk jy dit stevig in die kraaie vas. Verwyder dan nou die plastiek. Ons volsel gaan ons geroomde maaskaas gebruik, so 2 bakkies van 250 gram. En daarby gaan ons inmeng gekapte olywe, 80 ml, gekapte songedroogde tomaties, so 60 ml. En dan kan jy ook 'n bietjie kruie bysit wat jy so met die blaartjies net fyn inmeng. Dit meng jy dan net saam. Gebruik 'n versuurbuis wat jy redelik groot oopgeknip het. Sit hom in 'n maatbeker, dit help om die volsel ingeskep te kry. En nou skep jy jou volsel daarin. Nou spuit jy jou volsel op jou deeg. Nog so klein bietjie bysit. Bietjie geklitste eier, geel, langs die kant oor. Daar. Nou vat jy jou deeg en jy rol hom versigtig oor jou volsel. Trek tot daar. Okay. Verf ook sommer bietjie eiergeel hierbo oor jou deeg. Sny jy hom af. En nou sny jy hom in porsies. Dan jou rolletjies op 'n gesmeerde bakplaat. Verf die bokante ook nou weer met eiergeel. En nou sit jy dit in die oond by so 200 grade Celsius en jy laat bakke totdat dit goudbruin en uitgepof is. So 20 minute lank.